Sy reg. Goeiemôre. Kan almal my hoor? Goeiemôre. Nog nie daar nie. Hallo. Hallo. Misschien net gewoon oomlik. Dus. Hey, goeiemôre almal. Baie welkom ook by ons ontmoeting met die Here hier vanoggend. En dat ons ook almal so hier by mekaar is om weer saam nagmaal ook te vier. Mag het vir ons almal 'n verrykende en same opbouende geleentheid wees as ons saam die Here loof en prys. En ek wil vanoggend net vir Sanli vra om vorentoe te kom. Sy gaan so 'n paar afkondigings hanteer en dan gaan ons daarna kan begin. Hey, goeiemôre julle. Ja, ek kry net kans om te preek as ek bedoel praat as ons eie predikante nie is nie. So Daniel gee my daarom so 'n gap so nou en dan. Ek wil net graag julle weer herinner in ons Kerskous projek. Ons het nog 219 wat ons nog kort. Nou weet ek, Brooklyn gemeente is altyd groot op om die reis te voltooi. So daai laaste week, laaste 3 dae voor die bestellings toemaak, dan kom ons in. So ek is seker ons gaan hierdie 219 nog kan doen. So as jy nie meer geld het nie, vat jou kind se sak geld. Myne het nie 'n probleem daarmee gehad nie. Vra maar die bure, oomies, tannies, asseblief. Dan wil ek julle herinner van ons na die erediens gaan ons net vinnig uitkry 'n koppie koffie. Kom asseblief terug, dan het ons die gesprek met Stefanus van Sail. As jy te doen het met kinders, werk met kinders, kinders het, kinders wil hê, dink dit is al. Dan is jy asseblief welkom. Dit is hierdie man het 'n ongelooflike kennis oor jeugbediening. Dit gaan regtig iets wees om na te luister. Dan wil ek julle ook herinner, volgende week is ons Kerssangdiens. Dit is 6:00, let wel, dit is 6:00, nie 5:00 nie, 6:00. En daar's baie lekker vrugtekoek en koffie na die tyd en wat is jou naam nou weer? Ag Philip. Philip het vir ons 'n verskriklike mooi Kersprogram. So ek dink dit gaan regtig 'n spesiale aand wees en ek dink ons sien almal uit daarna om 'n lekker net 'n normale kuier te hê. Dan is daar in die hart en hand is daar 'n nota van die 70 plussers. Nou ek het 'n klomp navraag gekry by die studente. Ek wil net vir julle sê, julle mag nie kom nie. Dit is glad nie vir studente nie. Hierdie is net vir 70 jaar en ouer. Dis glad ook nie 'n ou mens funksie nie. So as jy ou mens is, moenie kom nie. Dit is net vir 70 jaar en ouer. Nadat die studente nou gehoor het wat ek beplan het, het hulle almal nou gesê ja, hulle kom. Toe sê ek nee. Ek gaan ID's vra by die deur. So asseblief, hou asseblief daai datum oop. Dis die 24ste November, 10:00 die oggend. Dit gaan regtig 'n lekker kuiergeleentheid wees. Dan die laaste is die 4de Desember. Wil ons graag die Kerskouse gaan uitdeel by die gemeentes. So hou die datum oop. Ons wil graag vir ons kinders die geleentheid gee om 'n uitreikaksie te doen. En hierdie is regtig ons sal nog die fynere detail gee, maar so dis vir nou. Dankie. Dankie Sanli. Ek wil begin met ons openlike verklaring vanoggend
En ek lees vir ons 1 Johannes 1 vers 5. En Johannes skryf daar, God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. Die genade, die liefde en die gemeenskap van ons drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, is hier by ons. Amen. Kom ons staan en dan loof ons die Here saam met die lied 169 en ons sing daarvan vers 1 tot 3. Kom ons staan. Julle mag maar sit. Ons gaan nou saam ons geloof bely en ons gaan daarna saam sing Skrifberuiming 12:3 vers 1 en 2 terwyl ons nog steeds net so bly sit en daarna sal ons na die wet van die Here luister. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus sy eniggebore Seun Ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe.
Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Heer het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Heer dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heer jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons staan en dan antwoord ons op die wet van die Here met die sing van Skrifbreming 9:3 vers 1 en 2. Ons bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend as gemeente ook na u toe mag kom, dat ons u mag ontmoet as u kerk. Dat ons so saam mag wees om u naam te loof en te prys. Here, en waar ons ook nou na u woord gaan luister, bid ons dat u ons ook deur die Gees sal lei, dat u u woord vir ons sal oopmaak, maar ook ons harte vir u woord. Here, help ons om dit wat ons hoor,
van nie net weer te vergeet nie, maar dat ons ook dit sal oorsit in heilige levenswandel. Ja, Heer, ons weet, U praat met ons deur die woord, het is U stem wat ons hoor, en daarom moet ons ook dit ernstig opneem, daarom moet ons dit ook toepas, daarom moet ons dit ook leef. Heer, ons bid ook dat U ons harte sal voorberei vir die nagmaal vanoggend, dat ons ook hierdie tyd regtig sal gebruik om die versoeningsdood van Jesus Christus te vier en ook daaroor na te dink en daarvoor dankie te sê. Here, dankie dat ons kan weet, ons is die kinders, ten spyte van al ons sondes, alles wat ons verkeerd doen, dat ons kan weet, omdat ons in U seun Jesus Christus ingeplant is, dat wanneer U na ons kyk, dit wat U sien vir U mooi is, dit wat U sien vir U aanvaarbaar is, dat U ons deel maak van U huisgesin. Here, help ons om vir Jesus te volg, help ons om die moed te hê om hom te volg wanneer dit soms moeilik is. Help ons om hom lief te hê. Vader, ons kom ook na U toe en vra om vergifnis vir al ons sondes. As ons so na U wet ook luister, dan weet ons, ons staan aangekla. Maar Here, ons weet ook, U wet wys vir ons na die volmaakte lewe van Jesus toe. Help ons daarom om ons oë net gevestig te hou op Hom, die begin en die voleinder van ons geloof. Vader, ons kom en ons sit ook almal hier in Gereformeerde Kerk Brooklyn voor U neer. Ja, Here, waar daar mense is wat ons nie van weet wat swaar kry nie. Hulle is wat moeg is, wat hartseer is, miskien eensaam is, Here. Wil U vir hulle ook uitkoms gee, wil U vir ons as gemeente nader na mekaar toe trek, altyd meer en meer. Help ons om mekaar lief te hê. Help ons om mekaar te dien. Vader, ons dankie dat ons al hierdie dinge na U toe kan bring met die wete, U is getrou. En die pad wat U met ons begin het, gaan U eendag deursien. Tot die dag wanneer ons vlekkeloos voor U staan. En ons sê vir U dankie vir daai wonderlike vooruitsig wat ons ook het. En ons bid al hierdie dinge in die naam van ons koning en ons verlosser, Jesus Christus. Amen. Ons gaan vanoggend saam lees uit Levitikus 16 uit. Ons lees Levitikus 16 en ons gaan die hele hoofstuk saam lees. Aaron se twee seuns het gesterf toe hulle offer aan die Here wou bring en na aanleiding daarvan het die Here vir Moses 'n opdrag gegee. Hy het vir Moses gesê, sê vir jou broer Aaron, hy mag nooit sommer in die heiligdom agter die voorhangsel ingaan na die deksel van die verbondsark toe nie. Ek verskyn telkens in 'n wolk bo kan die deksel van die ark en as Aaron sommer ingaan, sal hy sterwe. Voordat hy in die allerheiligste ingaan, moet hy 'n jong bul as sondeoffer bring en 'n ram as brandoffer. Verder moet hy die gewyde klere van 'n gewone priester aan hê oor 'n broek en hy moet 'n serp om sy lyf en 'n tulband op sy kop hê. Dit moet alles gewyde linneklere wees. Hy moet hom was voor hy dit aantrek. Van die gemeente Israel moet hy twee bokramme as sondeoffer kry en een skaapram as brandoffer. Hy offer dan eers die bul wat vir homself bedoel is as sondeoffer, sodat hy versoening kan doen vir homself en al die priesters. Daarna bring hy die twee
bokke na die ingang van die tent van ontmoeting toe in die teenwoordigheid van die Here. Hier moet Aaron looikies trek oor die bokke. Die een looikie moet gemerk wees vir die Here en die ander een vir Asasel. Aaron moet die bok wat vir die Here geloot word as 'n sondeoffer offer. Die bok wat vir Asasel geloot is, moet bly lewe. Die bok moet in die teenwoordigheid van die Here bly staan sodat Aaron die versoeningshandeling daarop kan verrig. En daarna moet die bok die woestyn ingestuur word vir Asasel. Wanneer Aaron die sondeoffer wil offer wat vir homself bedoel is en waarmee hy vir hom en al die priesters versoening doen, moet hy die bul slag en moet hy 'n vuurpan vol maak met die gloeiende kole van die altaar af wat in die teenwoordigheid van die Here staan. Aaron moet ook 'n dubbele handvol fyn gestampte wierook vat en daarmee agter die voorhangsel ingaan. Daar in die teenwoordigheid van die Here moet hy dan die wierook op die kole gooi sodat dit 'n rookwolk maak wat die deksel van die ark bedek waarin die getuienis is. Dan sal hy nie sterf nie. Hy moet daarna van die bloed van die bul met sy vingers sprinkel op die deksel se voorkant en dan ook nog 7 maal op die grond voor die deksel. Wanneer Aaron die bokram slag wat as sondeoffer vir die volk bedoel is, moet hy met die bloed agter die voorhangsel ingaan en daarmee doen soos hy gedoen het met die bul se bloed. Hy moet dit sprinkel op die deksel en voor die deksel. So moet hy die allerheiligste reinig van die onreinhede van die Israeliete, van hulle oortredings en al hulle sondes. Hy moet die tent van ontmoeting ook op dieselfde manier reinig, want dit staan by die volk met al hulle onreinheid. Niemand anders mag in die tent van ontmoeting wees, vandat Aaron ingaan, om in die heiligdom versoening te doen, totdat hy uitgaan nie. Hy doen versoening vir homself, die priesters, en die hele gemeente Israel. Daarna moet Aaron uitgaan na die altaar toe, in die teenwoordigheid van die Here en dit reinig. Hy moet van die bloed van die bul en die bokran rondom al die horings van die altaar smeer en met sy vinger van die bloed 7 keer oor die altaar sprinkel. So moet hy die altaar reinig van die onreinheid van die Israeliete en dit wy. Nadat Aaron, die allerheiligste, die tent van ontmoeting en die altaar gereinig het, moet hy die lewende bok nader bring. Terwyl hy dan sy 2 hande op die kop van die bok lê, moet hy al die oortredinge en omstandigheid, al die sondes van die Israeliete daar bo oor die bok bely. Sodoende sal hy die sonde op die kop van die bok oordra. Iemand wat beskikbaar is, moet dan die bok die woestyn injaag. So sal die bok al hulle sonde met hom saamdra na 'n onherbergsame streek toe en daar in die woestyn moet hy agtergelaat word. Aaron moet dan in die tent van ontmoeting ingaan en sy linneklere waarmee hy in die allerheiligste ingegaan het, uittrek en dit daar neersit. Hy moet hom op 'n gewyde plek gaan was en sy hoë priesterlike klere aantrek. Dan moet hy uitgaan en die brandoffer vir die versoening van sy eie sonde bring, as ook die brandoffer vir die versoening van die sonde van die volk. Hy moet ook die vet van die sondeoffer op die altaar verbrand. Die man wat die bok na Asasel toe gejaag het, moet sy klere en homself was voordat hy na die kamp toe terugkom. Die sondeofferbul en die sondeofferbok, waarvan die bloed gebruik is om versoening te doen in die allerheiligste, moet buite die kampplek verbrand word, velle, vleis, pensmis en al. Die man wat dit verbrand het, moet eers sy klere en homself was voordat hy na die kamp toe terugkom. Julle moet dit as 'n vaste stelling handhaaf, dat julle almal, die gebore Israeliete en die vreemdelinge wat by julle woon, moet vas en alle werk moet staak op die 10de dag van die 7de maand, want op die dag moet daar vir julle versoening gedoen word, sodat julle rein kan wees. Julle moet in die teenwoordigheid van die Here gereinig word van al julle sonde. Dit moet 'n plegtige rusdag wees, 'n dag waarop julle vas, 'n vaste instelling. Die priester wat gesalf is en in die plek van sy vader as hoëpriester georden is, moet die versoening doen. Hy moet die gewyde linneklere aantrek, die allerheiligste, die tent van ontmoeting en die altaar reinig en versoening doen vir die priesters en die hele gemeente. Die versoening vir die sonde van die Israeliete moet 'n vaste instelling wees. Dit moet elke jaar plaasvind. Aaron het toe gedoen wat die Here vir Moses beveel het. Die boek Levitikus is sonder twyfel een van die boeke in die Bybel wat die meeste vermy word. Dit word deur baie mense as 'n vreemde boek bestempel. En die rede hiervoor is
omdat Leviticus hoofsaaklik uit 'n klomp wette, rituele en offers bestaan wat nie vir ons in die 21ste eeu altyd lekker sin maak nie. Nou ons staan vandag stil by die middelste hoofstuk in die boek van Leviticus en hierdie hoofstuk handel oor 'n verskriklike belangrike ritueel in die geskiedenis van Israel, die dag van versoening. En ons almal sal sien dat wanneer ons die beginsels in hierdie hoofstuk verstaan, baie ander dele van die boek Leviticus miskien ook vir ons meer en meer begin sin maak. Nou net om ons nog vinnig bietjie meer in die konteks van hierdie belangrike ritueel te plaas, kan ons onsself vir 'n oomblik voorstel. Die 12 stamme van Israel kom in hulle massas rondom die tabernakel bymekaar en op hierdie groot dag van versoening word daar dan vir die hele volk en al hulle sondes versoening gedoen. Dit is vir elke Israeliet 'n groot dag van afwagting gewees, waarop elke persoon homself nederig in sy hart moet gaan vra. Hy moet sy hart nederig gaan ondersoek. Dit is 'n dag van dankbaarheid, omdat elke Israeliet kan weet, die Here herstel weer sy verhouding met hulle. Die Here versoen hulle met homself. Dit is hoekom dit die groot dag van versoening genoem word. En dit is 'n groot dag. Dit is die enigste dag van die jaar wat Aaron die hoofpriester in die allerheiligste deel van die tabernakel ingegaan het, agter die voorhangsel in. Dit is die dag wat hy verby daardie voorhangsel mag gaan en daar voor die aangesig van die Here in die Here se heilige teenwoordigheid mag wees om die volk te verteenwoordig, die hele volk. En het is duidelik dan in hoofstuk 16 dat hierdie groot dag met 'n klomp rituele gepaard gaan. Ons lees van al die offers, al die dinge wat die priesters moet doen. En dit bring natuurlik weer eens 'n klomp vrae by 'n mens op. Wat baat dit my om te weet van al hierdie offers in Leviticus? Wat beteken al hierdie rituele wat die offers, wat die priesters gedoen het vir ons nou hier? Wat wou die Here vir die Israeliete met al hierdie rituele leer? En wat wil die Here vandag vir ons leer? Nou natuurlik is hier so baie dinge in hierdie hoofstuk om aan aandag te gee. Ons kan eenvoudig nie by alles uitkom nie. Maar ons gaan probeer om aan 'n paar hooftemas te raak. En ons moet iewers begin om hierdie vrae te antwoord. En die plek waar ons gaan begin is by die heilige teenwoordigheid van die Here. Nou die frase in die teenwoordigheid van die Here is 7 keer in hierdie 34 verse. Die Here se heilige teenwoordigheid staan op die voorgrond. In Eksodus 40, as ons teruggaan, dan lees ons 'n wolk het die tent van ontmoeting oordek en die magtige teenwoordigheid van die Here het die tabernakel gevul. Die tabernakel was dus 'n simbool van die Here se heilige teenwoordigheid hier op aarde, tussen sy volk gewees. Hy is God met ons. En die tabernakel was die simbool daarvan gewees. En so lees ons al van vroeg af dat die Here se heilige teenwoordigheid die tabernakel gevul het. En dan lees ons nou hier in Levitikus 16 dat Aaron nie sommer maar net by die allerheiligste kon ingaan soos sy seuns gedoen het nie. As hy dit gaan doen, dan gaan hy sterwe. Ons lees dit byvoorbeeld in vers 2. Ek verskyn telkens in 'n wolk bokant die deksel van die ark en as 'n Aaron sommer ingaan, sal hy sterwe. Maar hoekom sal 'n Aaron net doodgaan as hy sommer daar by die allerheiligste ingaan en in die teenwoordigheid van die Here gaan staan? Toe Adam en Eva gesondig het, is die mens vervreem van God. Hulle kon nie meer naby God wees nie. Inteendeel, die gevolg van hulle sonde, die sondeval was dat God hulle uit die tuin uitgedryf het, weg van hom af. En die rede hoekom Aaron dus sal doodgaan, is omdat hy, soos enige ander mens, sondig is. Hy is sondig en onrein. En die Here is heilig, rein, suiwer, goed. Ons het begin met die erediens, God is lig en in hom is daar geen duisternis nie. Niks wat sleg is, kan in die Here se heilige teenwoordigheid stand hou nie. Die Here se teenwoordigheid is dus heilig.
En dit is mooi, dit is goed. Maar vir sondige mense is dit dodelik, gevaarlik. En om hierdie nog beter te kan verstaan, kan ons denk aan die son. Die son is warm, 'n bol vuur. En enig iets wat naby dit kom, sal verteer word in die vlamme van die son. En net so is dit met die heiligheid teenwoordigheid van die Here. Enige iets wat onrein is en te naby kom aan hom, sal verteer word. En die doel van die rituele in die boek Leviticus is dis om vir die volk te wys hoe hulle ten spyte van hulle onreinheid, ten spyte van hulle sonde, steeds naby die Here kan leef sonder om dood te gaan. En hierdie groot dag van versoening was 'n praktiese riglyn vir die Israeliete om die Here se heiligheid te reflekteer in hulle alledaagse lewe en sy teenwoordigheid in hulle midde ook te kan geniet en nie om dit net te vrees nie. Die Here het hierdie groot dag van versoening immers ingestel om in sy genade weer sy verbondsverhouding met sy volk in stand te hou. Hy is die een wat getrou is aan die verbond. Die volk is ontrou. Hy is die een wat dit in stand hou. Die volk skop heeltyd teen dit. So in sy genade is hierdie riglyne, hierdie rituele, maar net 'n klomp praktiese simbole gewees van hoe die Here dit in stand hou. In Levitikus 11 kry ons die sentrale vers hiervoor waar die Here sê, ek is die Here wat julle uit Egipte laat trek het, sodat ek julle God kan wees. Omdat ek heilig is, moet julle ook heilig wees. So vir die volk om in die teenwoordigheid van die Here te kan wees en in 'n verbondsverhouding met hom te kan bly leef, moet hulle hierdie rituele doen. Moet hulle ook heilig wees soos wat die Here heilig is. Maar vir hulle om dit reg te kry, moet hulle getrou wees aan God se verbond, moet hulle getrou wees aan God se instellings en sy offers en al hierdie rituele wat hy instel. En so voordat Aaron dus by die allerheiligste gedeelte mag ingaan, om daar in die Here se teenwoordigheid te kan wees, moes hy eers hierdie rituele nakom. En as hy dit nie gedoen het nie, het hy gesterf. En steeds lees ons dan in vers 13, dat wanneer hy daar ingaan, moet hy nog steeds wierook op die kole gooi, sodat dit 'n rookwolk bo die deksel van die verbondsark gemaak het. Daardie rookwolk het dan veroorsaak dat Aaron nie die aangesig van die Here kon sien nie. Hy het nie die volle teenwoordigheid van God gesien nie. Dit het nog steeds God se teenwoordigheid vir hom verberg. Sodat hy daar in die heilige teenwoordigheid van die Here lewendig gehou kon word. Dit is hoe geweldig God se teenwoordigheid is. Maar op hierdie groot dag van versoening moes daar immers versoening vir die volk se sondes in die Here se teenwoordigheid gedoen word. Onthou dat hierdie groot dag ingestel is deur God sodat die volk se sondes vergewe kan word en hulle weer in 'n verbondsverhouding naby die Here kan leef. Die hele definisie van versoening is immers om weer in 'n regte verhouding te wees. Dat daar harmonie is, dat daar herstel is. Dit is wat versoening beteken en omdat die eerste sonde van die mense in Genesis in die heilige teenwoordigheid van die Here gedoen is, moet die versoening daarvoor ook in die heilige teenwoordigheid van die Here gedoen word. Maar wat is nodig vir hierdie versoening? Wat moet gebeur sodat die volk versoen kan word met die Here? Ons lees in Levitikus 17 vers 11, omdat die lewe van 'n dier in sy bloed is, het ek die bloed vir julle gegee, om op die altaar versoening te doen vir julle lewens, omdat bloed versoening bring deur die lewe wat daarin is. Vir die volk om dus weer versoen te word met die Here, moes daar bloed vloei. Daar moes 'n lewe gegee word. Daarom lees ons in vers 3 tot 7 in hoofstuk 16 weer van al hierdie offers en rituele wat gebring moet word in die teenwoordigheid van die Here. En dit is waar ons nou vir 'n oomblik gaan stilstaan by al hierdie offers wat gebring moet word. Ek gaan net vinnig weer vir ons vers 3 tot 7 lees. Voordat hy in die allerheiligste ingaan, moet hy 'n jong bul as sondeoffer bring en 'n ram as brandoffer. Verder moet hy die gewyde klere van 'n gewone priester aan hê oor 'n broek en hy moet 'n serp om sy lyf en 'n tulband op sy kop hê.
Dit moet alles gewijde linnenkleren wees. Hij moet hom was voor hij dit aantrek. Van die gemeente Israël moet hij 2 bokramme en sonde of, as sondeoffer kry en 1 skaapram as brandoffer. Hij offer dan eerst die bul wat voor homself bedoel is as sondeoffer, zodat hij verzoening kan doen voor homself en al die priesters, en daarna bring hy die 2 bokke na die ingang van die tent van ontmoeting toe, in die teenwoordigheid van die Here. Hy moes eers 'n klomp offers bring, maar let wel, dat Aaron as hoë priester, eers vir sy eie en al die priesters se sonde een offer moes bring, voordat hy vir die sonde van die volk een offer kon bring. En dit wys vir ons dat die priesters van Israël, was doodgewone mense wat in diens gestaan het van die Here, wat hulle eie sondes gehad het. Hulle moes eers vir hulle eie sonde versoening doen, voordat hulle versoening kon doen vir die sonde van die volk in die aangesig van die Here. En dan sodra hy hiermee klaar was, lees ons dat hy dan oor daardie 2 bokramme loetjies getrek het, die een wat dan vir die Here geloot was, word dan as versoening, offer gedoen as versoening, en dan die ander bok word dan geloot vir die vreemde naam Asasel wat ons lees. En hierdie bok lees ons moes bly lewe, en dan lees ons in vers 21 tot 22 wat later met hom gebeur. Terwyl hy dan sy 2 hande op die kop van die bok lê, moet hy al die oortredinge en die omstandigheid, al die sondes van die Israeliete daarbo oor die bok bely, sodoende sal hy die sonde op die kop van die bok oordra. Iemand wat beskikbaar is, moet dan die bok die woestyn injaag, en so sal die bok al die sonde, al hulle sonde met hom saamdra, na 'n onherbergsame streek toe, en daar in die woestyn moet hy agtergelaat word. Nou daar is al heel wat geskrywe oor hierdie vreemde naam Asasel en hierdie vreemde bok waarvan ons hier lees. Maar, die geleerde stem oor een, die mense wat kommentaar lewer op die boek Leviticus stem oor een, dat daar is 'n diep simboliek hierachter. Hierdie bok dra al die sondes van die volk uit hulle midde uit, sodat dit nooit weer in hulle midde kan terugkom nie. Dit is asof die Here met hierdie beeld vir hulle sê, hierdie beeld van die bok wat weg van hulle weggejaag word en nooit weer terugkeer nie. Dit is asof die Here dan vir hulle sê in die woorde van Psalm 103, so ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Ek het jou oortredinge, jou sondes uitgewis, hulle het verdwyn soos wolke, soos miswolke, kom terug na my toe, want ek het jou verlos. Dit is die simboliek van die Asasel-bok. Die bloed van al hierdie offers, op die groot dag van versoening, het dan ook die volk gereinig van hulle sonde. Die Here het so die volk weer met homself versoen, en hierdie versoening, lees ons oor en oor, was vir die hele volk gewees. Nie net vir 'n gedeelte nie, maar vir die hele volk, en nie net vir 'n gedeelte van hulle sondes nie, maar vir al ons sondes, lees ons. Vir al hulle sondes. Ons sien ook, dat die bloed selfs gebruik is om die allerheiligste en die hele tabernakel en die altaar te reinig. En dan lees ons in vers 32 tot 34, die priester wat gesalf is en in die plek van sy vader as hoëpriester georden is, moet die versoening doen. Hy moet die gewyde linnenklere aantrek, die allerheiligste, die tent van ontmoeting en die altaar reinig en versoening doen vir die priesters en die hele gemeente. Die versoening vir die sonde van die Israeliete moet 'n vaste instelling wees, dit moet elke jaar plaasvind. Hoekom moes hierdie groot dag van versoening jaar na jaar herhaal word? Hoekom kon dit nie maar net eenmaal plaasvind en dan afgehandel wees nie? Die rede is, omdat dit te kort geskiet het. Dit was nie genoeg om permanente versoening te doen vir die volk se sonde nie. Die priester se diens was nie goed genoeg nie. Die offer se bloed was nie volkome nie. Dit het nog steeds te kort geskiet. En ons lees later in die boek Hebreërs ook, dat die bloed van bokke en diere wat geoffer is deur die Israeliete, nooit genoeg sou wees in die eerste plek nie. Ons moet so daaroor dink. Iemand het dit eenmaal so beskryf, dat die priesters en die offers in die Ou Testament soos 'n prentjie in 'n inkleerboek is, wat sonder kleur is. Dit kan nog nie volkome gesien word vir wat dit werklik is nie, dit is nog sonder kleur.
Dit moet eers ingekleer word, voordat ons die prentjie kan sien vir wat het werkelijk is. En die skrywer van Hebreërs gebruik een mooi beeld ook om eintlik hierop voor te bouwen. Die skrywer beklemtoon dat die diens, die priesterdiens van die priesters en die offers is net een skadiebeeld. Het is net een afbeelding van een hemelse werkelijkheid, skryf hy. So die groot dag van versoening in Leviticus 16, wat jaar na jaar herhaal moes word, het dus eintlik net vir die volk heen gewys na een groter dag van versoening toe. Een dag waarop daar een volmaakte hoëpriester een volmaakte offer gaan bring, wat nooit weer herhaal hoef te word nie. Toe Johannes die Doper vir Jesus sien na om te kom, sê hy die volgende, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld sal wegneem. Dit is Jesus wat kleer gee aan daardie kleerlose prentjie van die offers en die rituele in die Oud Testament. Aaron en al die priesters en hulle diens en hulle offers wat hulle gebring het, was bloot net die afbeelding, die skaduwee van Jesus Christus en sy volmaakte bediening. Die groot dag van versoening is daarom vervul in daardie veel groter dag in die geskiedenis toe Jesus Christus, die volmaakte hoëpriester sonder sonde, die volmaakte offer aan die kruis gegee het. En ons lees dan, dat aan die einde van sy lyding roep hy uit, dit is volbring, dit is afgehandel, dit is klaar. Hierdie offer wat Jesus gebring het, hoef nooit weer herhaal te word nie. Waar Aaron elke jaar eers vir homself een offer moes bring, voor hy vir die volke offer kon bring, lees ons in Hebreërs 7, vers 26, vir ons was so een hoëpriester nodig, een wat heilig, skuldeloos en sonder smet is, verwyder uit die midde van die sondaars en verhoog bo die hemele, een wat nie soos die hoëpriesters elke dag offers hoef te bring, eers vir sy eie sondes en dan vir die van die volk nie. Hy het immers eens en vir altyd een offer vir die sondes gebring, toe hy homself geoffer het. Hy is die volmaakte hoëpriester, wat nie net die offer bring nie, maar wat self ook die volmaakte offer is. Hy daar in die heilige teenwoordigheid van God homself geoffer. Hy het nie met die bloed van bokke en kalvers die allerheiligste gedeelte betree nie, maar met sy eie bloed het hy ter wille van ons voor God verskyn om vir ons in te tree. Die groot dag van versoening in Leviticus 16 was vir die volke een dankbare herinnering van die Here se genade, omdat hy hulle met homself weer versoen het. Dit het hulle met hoop laat vorentoe kyk, na die koms van ons volmaakte hoëpriester en sy volmaakte offer. En nou kom ons by die belangrike vraag wat ons aan die begin gevra het. Wat baat het ons om hiervan te weet? Wat beteken het vir ons? Wat vir die Here wil die Here vir ons vandag hiermee leer? Die punt is dat hierdie troos geld nie net vir die Israeliete van ouds nie. Dit geld vandag hierdie nou vir elkeen van ons ook. Baie keer kyk ons na die Israeliete en dan dink ons, ons is nie soos hulle nie. Hulle is so ver verwyder van ons, ons is nie so hardkoppig soos die volk nie. Ons doen nie wat hulle doen nie. Hulle het beelde aanbid, ons doen nie dit nie. Maar die feit van die saak is, ons doen nog precies net wat hulle doen. Dit het miskien ander vorme aangeneem, ons is net so hardkoppig soos hulle, ons het ons eie afgode wat ons aanbid. Daar is nie een baie groot verskil tussen ons en die Israeliete nie. En daarom moes ons bloed ook eintlik vloei. Daarom moes ons ook eintlik aan die kruis gehang het. Die enigste loon vir sonde is die dood, skryf Paulus. Maar deur die geloof kan ons vasgryp aan die offer van Jesus Christus. Ons kan terugkyk in die geskiedenis in en die volle prentjie van Christus raak sien. Die prentjie wat hy kom kleer gee het. En daarom skryf Petrus, as gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het toe julle God nie geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Alhoewel
die tempel nie meer vir ons so relevant is nie, is ons elkeen nou 'n tempel. Ons elkeen is 'n tempel van God. Ons elkeen is in die heilige teenwoordigheid van die Here elke dag. In Jesus Christus is ons dan nog verder ook aangenome kinders van God. Ons is syne. Ons mag in sy teenwoordigheid ingaan, want Jesus het vir ons daardie weg gebaan. Levitikus 16 roep ons daarom op om in dankbaarheid God te aanbid en die diens en in diens van sy seun Jesus Christus te staan. God het ons sondes met die bloed van Jesus Christus volkome bedek, permanent bedek. En daarom kan ons weet dat ons nuwe mense is. Ons is heeltemal nuut gemaak, heeltemal geheilig deur die werk van die Heilige Gees. En nie net dit nie, ons word ook weer ingeskakel in die koninkryk van God, deelgemaak van iets groter as onsself. Die boek Levitikus en spesifiek Levitikus 16 lyk miskien op die oog af vir ons vreemd, soos 'n klomp rituele offers wat nie vir ons mooi sin maak nie. En dit is baie keer moeilik om dit reg te verstaan, maar dit is nie die volle prentjie nie. Dit is 'n kleerlose prentjie. Eers wanneer ons Jesus Christus saam met al die rituele lees, kan ons die volle prentjie met sy kleur raak sien. Dan kom ons skielik agter dat Levitikus ons vandag oproep om in dankbaarheid heilig te lewe. En kom ons bid daarom dat die Heilige Gees ons ook hierin sal bystaan, want ons elkeen stry elke dag teen die sonde. Maar die troos is dat daar is permanente versoening vir ons sonde gedoen. Dat ons sondes ver van ons af verwyder is, so ver soos die ooste verwyder is van die weste. Dat Jesus Christus uit sy liefde ons deur sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak het. Priesters vir God sy Vader, skryf die skrywer van Hebreërs. En hierdie is so gepas vir ons vanoggend, as ons saam nou ook die nagmaal gaan vier. Dit is 'n geleentheid wat ons laat terugdink aan die groot dag van versoening, wat Jesus se bloed vergiet is, en sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening van al ons sondes. En kom ons berei daarom ook nou ons harte voor, soos wat ons nou saam ook die nagmaal gaan gebruik, en saam terugdink aan daardie dag van versoening. Die dag wat Jesus aan die kruis uitgeroep het, dit is volbring. Die dag wat ons in en deur Jesus Christus volkome en permanent met God versoen is. Amen. Ek gaan nou oorgaan om vir ons ook die nagmaalsformulier te lees. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, luister na die instellingswoorde van die heilige nagmaal van ons Here Jesus Christus, soos Paulus dit beskryf het. Ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op 'n onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en die bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Om die nagmaal reg en troosryk te vier, is dit nodig om onsself vooraf reg te ondersoek en dit tot sy gedagtenis saam te gebruik. Nou die ware selfondersoek bevat hierdie drie hoofpunte. Ons moet nadink oor ons sonde en vervloeking en ons moet diepe berou hieroor voor God voor God verootmoedig. Ons moet die vaste belofte van God glo dat al ons sondes alleen op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is en dat sy volkome geregtigheid ons toegereken
en geskenk is. Ons met die oprechte begeerte hê om met ons hele leven dank aan God te bewys, oprecht voor om te wandel en in ware liefde en eensgesindheid met ons naaste te leven. Wie so gesind is, wil God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal laat deel, maar hulle wat hardnekkig en sonder berou Godse gebod oortree, eet en drink een oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan alle afgodsdienaars, tovenaars en waarsêers en die wat aan hulle glo, Gods lasteraars en skeermakers in kerk en staat, myn ediges en ongehoorsames, moordenaars en twissoekers, egbrekers, hoereerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards, om nie na die nagmaal van die Here te kom nie. Want iemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het nie deel aan die ryk van Christus nie. Toch kom ons nie na die nagmaal, omdat ons onsself sondeloos en volmaak ag nie. Inteendeel, ons kom juis omdat ons lewe buite onsself in Christus soek. Daarmee herken ons, dat ons van nature deur die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie gebreke, gebrek aan geloof, aan ywer in Godse diens, aan liefde tot God en ons naaste. Ons het echter deur die genade van die Heilige Gees van harte berou oor ons sondes en begeer opreg om volgens al die gebooie van God te lewe. Daarom kan ons seker wees, dat God ons in genade aanneem en waardig maak om deel te hê aan die hemelse spys en drank. Die Here leer ons die doel van die nagmaal wanneer hy sê, doen dit tot my gedagtenis. Om dit te doen, moet ons opreg glo, dat hy deur die Vader na hierdie wêreld gestuur is, dat hy ware mens geword en as sondelose lam die toren van God gedurende sy hele lewe op aarde vir ons gedraaid. Hy het met volmaakte gehoorsaamheid Godse wet vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra, sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel, sodat ons voor die gerug van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespyker om die skuldbrief van ons sondes daaraan vas te naal. So het hy ons vervloeking op hom geneem, om ons met sy seën te vul. Hy het helse pyn en smart en bange godsverlatenheid gelei, toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? Sodat ons nooit weer deur God verlaat sou word nie. Eindelijk het hy met sy dood en bloedstorting die ewige genade verbond bekragtig met die woorde, dit is volbring. Wanneer ons so aan hom dink, word die tekens van brood en wijn telkens weer een versekering, dat hy hom in ons plek oorgegee het, en dat hy ons so seker met sy lichaam en bloed voed, as wat ons die brood en wijn eet en drink. So wil die levende Christus deur sy gees ons van sy liefde verseker en ons tot die vaste wete bring, dat ons ook tot hierdie genade verbond behoort. En elke maal as ons nagmaal vier, verkondig ons sy dood totdat hy kom. Daarom laat die fees van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien na die bruilofsmaal van die lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus as die enigste grondslag van ons saligheid in die geloof te omhels. Daar is sy lichaam gebreek en sy bloed vergiet, tot een volkome versoening van al ons sondes, en het hy vir ons die ware voedsel en drank van die ewige lewe geword. Deur sy dood het hy ook vir ons die lewensmakende gees verwerf, wat ons aan Christus in ware gemeenskap verbind en in al sy rykdomme laat deel. Dieselfde gees bind ons ook as lede van een lichaam in ware liefde saam, omdat ons allemaal aan die een brood deel het, is ons allemaal een lichaam, en daarom moet ons allemaal, wat deur die geloof in Christus ingelyf is, hier die eenheid in liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys, maar God deur sy gees ons ook hiertoe help. Amen. As ons nou saam die nagmaal gebruik, kom ons verhef ook dan ons harte tot Jesus Christus, ons voorspraak aan die regterhand van die hemelse Vader, en wees verseker, dat die Heilige Gees ons net so seker met Jesus se lichaam en bloed sal versterk, as wat ons die tekens van brood en wijn tot sy gedagtenis ook nou gaan ontvang. Ons gaan nou, twee orderreëlings deurgee, as ons nou saam die nagmaal gaan vier. Die eerste ene is,
soos gebruikelijk met die kelkies, is die binnenste kring is sap en die buitenste kring is wijn. En ook, nou, ons gaan twee geleenthede gee. Die eerste geleentheid is net vir die gebruik van die nagmaal in die banke. So niemand kom vorentoe met die eerste geleentheid nie, en met die tweede geleentheid is dit net vir gebruik hiervoor by die tafel. So kom ons, berei ons self nou voor vir die nagmaal en ons sing saam Psalm 23 vers 1. Brood wat ons breek, is ons gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, denk daaraan en glo dat die lichaam van ons Here Jesus Christus gebreek is tot de volkome verzoening van al ons sondes. Die wijn wat ons ook so skink in die beker van danksegging is die symbool van ons gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink daaruit, dink en glo dat die bloed van ons Here Jesus Christus vergiet is tot de volkome verzoening van al ons sondes.
Ons gaan nou Psalm 23 vers 2 en 3 saam sing, en terwijl ons het saam sing, kan allemaal wat hier aan tafel ook wil kom nagmaal gebruik ook nou hier na toe kom. Wat ons breek is gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo dat die lichaam van Jesus gebreek is tot de volkome verzoening van al ons sondes. Die beker van danksegging, wat ons met danksegging seën, is gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Drink daaruit, glo en dink dat die bloed van ons Here Jesus Christus gevloei het tot de volkome verzoening van al ons sondes. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, dankie dat ons als gemeente
ook vanochtend so kan terugdink aan die dag van versoening. Die dag wat ons Here Jesus Christus aan die kruis gehang het. Die dag wat sy lichaam gebreek het en sy bloed gevloei het tot 'n volkome versoening van al ons sondes. Dat het permanent is. Dat ons dit nie hoef te herhaal, dat daardie offer nie weer herhaal hoef te word nie. Maar dat ons net geleenthede soos vanoggend kan gebruik om dit te vier, terug te dink daarna, daarop te reflekteer en te besef wat U vir ons in U seun bewerk het, wat U vir ons gedoen het, wat U vir ons moontlik gemaak het. Here, ons bid dat U ons ook nou, wanneer ons vandag hier uitloop, dat U ons sal inspireer om heilig te lewe. Dat U ons sal bystaan in ons stryd teen die sonde. En dat U ons sal verseker van die troos dat ons nie redding in onsself het nie. Maar dat ons redding vas en seker is buite onsself in Jesus Christus. Here, dankie dat ons hom mag ken en dat ons deur hom U ons Vader kan ken. Dat hy vir ons die weg gebaan het deur die voorhangsel heen in U teenwoordigheid in. Dat ons die kinders is, dat ons heilig gemaak is. Here, en wanneer ons ook so saam nagmaal vier, dan verkondig ons die dood van ons Here Jesus totdat hy weer kom. Totdat hy weer op die wolke gaan verskyn. En ons allemaal om gaan sien, dat alle knieën gaan buig en tongen gaan belei, hy is koning en verlosser. Here, en dankie vir daai vooruitsig wat ons het, om dan ook in ewigheid, om van aangezicht tot aangezicht te mag ken. Here, ons loof en prys U daarvoor. Amen. Daar is dan ook nou geleentheid vir die liefdegawes en dan gaan ons daarna ook ons slotsang vir vanoggend saam sing. Thank you.
Dankie Philip en Daniel. Kom ons staan en dan sluit ons af met die sing van skrifberuiming 5:3 en ons sing vers 1, vers 4 en vers 5. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee.